Welkom terug by Teaching Connect. Ons loods vandag die eerste deel van ons nuwe reeks oor werwing en keuring van personeel op skoolvlak vir die vol van staatsbetaalde poste. Daar is natuurlik waarde vir SBL'e wat leiding benodig vir die vulling van SBL poste. Kom ons spring sommer weg. Neem kennis dat die volgende oorweeg moet word voordat die werwing en keuringsproses geaktiveer kan word. Ons bedink aan watter rolle en verantwoordelikhede word aan onderwysowerhede, onderwysvakbonde, beheerliggame en skool toegeken? Aan watter vereistes moet voldoen word voordat die beheerliggaam van 'n skool enige besluit kan neem wat verband hou met die werwing en keuring van opvoeders? Wanneer en hoe moet die beheerliggaam van 'n skool 'n keuringskomitee instel? Wat is die funksies van die beheerliggaam se keuringskomitee? Wanneer en hoe moet die posvereistes vir 'n vakante opvoederspos opgestel word? Wanneer en hoe presies moet die keuringskriteria bepaal word? En wanneer en hoe moet onderhoudsvrae opgestel word? Wanneer en hoe moet die vakature advertensie opgestel en gepubliseer word? En wat presies behels die sifting van aansoeke en wie is dan daarvoor verantwoordelik? Hoe moet die kortlys van kandidaate gedoen word? Watter voorbereiding word vereis vir die onderhoudsvorm van kortlysting kandidaate? Hoe moet die onderhoude presies gevoer word? En wanneer en hoe maak die beheerliggaam van 'n skool 'n aanbeveling oor sy voorkeurkandidaat of kandidaate? Watter oorweging is relevant vir die aanstelling van 'n opvoeder deur die hoof van 'n provinsiale onderwysdepartement? Watter tipe rekordhouding word vereis? Let ook daarop dat die volgende wetlike raamwerke die werwing en keuringsproses ondervang. Die eerste een is die wet op die Suid-Afrikaanse Raad vir Opvoeders wat in 2000 gepubliseer is. Elke persoon wat vir 'n vakante opvoederspos by 'n skool aansoek wil doen, moet as sodanig by die Suid-Afrikaanse Raad vir Opvoeders of SARO soos ons dit ken, geregistreer wees. SARO is verantwoordelik vir die registrasie, die professionele ontwikkeling en professionele etiek van opvoeders in Suid-Afrika. Dan is daar die wet op indiensneming van opvoeders, wet 76 van 1998, wat die aanstelling en diensvoorwaardes van opvoeders in diens van openbare skole reguleer en deur die staat befonds word. Dit reguleer ook die deelname van beheerliggame in die werwing, keuring en aanstelling van opvoeders en poste wat deur die staat by openbare skole befonds word. Die Suid-Afrikaanse Skolewet is nog 'n wetlike raamwerk wat belangrik is. Die wet reguleer beheerliggame van openbare skole en hoe dit saamgestel moet word voordat hulle bevoeg is om besluite te neem wat verband hou met die aanstelling van opvoeders en poste wat hier die staat befonds word. Dit bring ons dan aan die einde van hierdie video. In die volgende video sal ons meer vertel oor die rolle en verantwoordelikhede van die primêre partye tot enige werwing en keuringsproses. Ons sien jou dan binnekort.